Goeiemôre graad 10s. Ek hoop dit gaan nog goed met julle en almal van julle gesond is. So julle kan ook seker nie wag om weer terug te kom by die skool nie. Ek wil vandag mikroekonomie met jou bespreek, van die 8-punt vrae en lang vrae wat jy kan verwag in jou toekomstige eksamenvraestelle. So dis belangrik dat jy vandag sal die werk opsom, dit neerskryf in jou boek en dan so ook leer. Dis baie belangrik, ek kan nie vir jou sê hoe belangrik dit regtig is vir jou nie. Een van die 8-punt vrae, bespreek kortliks enige twee funksies van markte. Dit bring vraag en aanbod by mekaar. Markte is die interaksie tussen verbruikers en produsente om pryse te beding en goedere en dienste te verhandel. Omdat markte kontak tussen verbruikers en produsente skep, is dit in markte waar vraag en aanbod by mekaar uitkom. Deur die interaksie van vraag en aanbod word pryse dan bepaal en daarom vervul markte 'n prysvormingsfunksie. Toekenning van hulpbronne. Markpryse is rigtinggewend vir die ekonomiese besluite van verbruikers en produsente. Produsente oorweeg die relatiewe pryse van goedere en dienste voordat hulle besluit wat, hoe en vir wie om te produseer. Produsente neem hierdie besluite met die doel om hulle winste te vermaksimeer. Verbruikers oorweeg weer die relatiewe pryse en dienste voordat hulle besluit hoe om hulle geld te spandeer. Verbruikers neem hierdie besluit met die doel om hulle nut te maksimeer. Winsmaksimering en nutmaksimering lei tot doeltreffende allokering van hulpbronne. Markte vervul dus die funksie om hulpbronne doeltreffend te allokeer. En dit is waaroor ekonomie ook gaan, is om jou hulpbronne so doeltreffend as moontlik aan te wys en dan aan mense se behoeftes en begeertes te voorsien. Onderskei tussen enige twee gemeenskaplike funksies van die indifferensiekurwes. Baie belangrik, jou indifferensiekurwe se helling is altyd afwaarts. Die helling van 'n indifferensiekurwe weerspieël waarteen die verbruiker bereid is om een item met 'n ander te vervang. Jou hoër indifferensiekurwes geniet voorkeur bo laer indifferensiekurwes. Verbruikers verkies gewoonlik meer van iets eerder as minder daarvan. Indifferensiekurwes kruis of sny mekaar nie. Hulle raak nooit aan mekaar nie. Jou indifferensiekurwes buig inwaarts. Die helling van 'n indifferensiekurwe verteenwoordig die marginale substituut toets. Die koers waarteen die verbruiker bereid is om een item in ruil vir 'n ander af te staan. Hier kom ons by 'n baie belangrike lang vraag uit, bespreek markstrukture volgens die volledig volgens die eienskappe, jou aantal produsente, die aard van die produk, die toetrede versperrings en die beskikbaarheid van inligting. Graad 10 is baie belangrik dat jy hierdie vir my deeglik opsom. Jy gaan te doen kry met hierdie werk tot matriek toe. Markte is waar alle kopers en verkopers die prys van goedere en dienste beïnvloed. Die gemeenskaplike eienskap van markte is dat daar interaksie tussen kopers en verkopers is. As ons kyk na die aantal produsente, in sommige markte soos jy monopolie, is daar slegs een produsent van 'n item of diens. Byvoorbeeld Eskom is die alleen verskaffer van elektrisiteit in Suid-Afrika. In ander markte, byvoorbeeld die volmaakte mark, is daar baie produsente van goedere en dienste, byvoorbeeld talle boere produseer vleis. Tussen hierdie twee uiterstes is markte waarin daar slegs 'n paar produsente van goedere en dienste is, soos oligopolie. Voorbeelde van oligopolie is die produsente van motors, skoene en koffie in Suid-Afrika. Soos kyk na die aard van die produk, goedere is homogeen, homogeen beteken identies, soos dieselfde. Goedere wat in groot maat geproduseer word, hulle dien dieselfde doel. Sodanige goedere is gewoonlik maklik om te produseer en dit veroorsaak dat groot getalle verskaffers om verkope meeding, dis 'n volmaakte mark. Pryse word afwaarts gebied, byvoorbeeld koppies, borde, tandepasta en skoene is gewoonlik homogeen. Dit dien dieselfde doel.
Jy kry dalk nou verskillende kleure en verskillende soorte tandpasta, maar dit dien dieselfde doel. Jy kan daaruit eet, daaruit drink en jou tande borsel. Goedere is heterogeen, dit beteken is verskillend. Landbouprodukte is gewoonlik heterogeen. Heterogeniteit word verkry deur dit te gradeer, soos byvoorbeeld tomaties, te sorteer soos eiers en te klassifiseer soos wol. Sodanige homogeniteit maak dit makliker om die produk te verkoop. Handelsname of unieke produkte. Verskaffers van massa geproduseerde goedere gebruik dikwels handelsname om hul goedere uniek te laat voorkom en homogeniteit in heterogeniteit te omskep. Verbruikers is gewoonlik bereid om meer vir unieke goedere te betaal en laat in werklikheid 'n produsent toe om die alleen verskaffer te word, soos 'n monopolie. So 'n verskaffer kan dan 'n hoër prys vra of baat deur groter volumes te verkoop, byvoorbeeld Coca-Cola. Onthou net byvoorbeeld daar is so groot vraag na Coca-Cola dat al verhoog hulle pryse. Mense nog steeds hulle handelsmerk sal ondersteun en dan nog steeds van hulle produkte sal aankoop. So ons kyk na toetredingversperrings. In sommige markte is daar toetredingversperrings wat nuwe produsente verhoed om tot die mark toe te tree en die goedere of dienste te begin verskaf. Die mark vir verskaffers van selfoondienste in Suid-Afrika dien as voorbeeld hiervan. Aangesien produsente slegs tot hierdie mark kan toetree indien hulle 'n lisensie het om die dienste verskaf. Die regering beheer toegang tot hierdie mark, byvoorbeeld deur lisensies uit te reik. In hierdie voorbeeld kan ons sê die lisensie dien as toetredingsversperring tot die mark. In volmaakte markte en monopolistiese mededinging is daar vrye toetrede, so daar is geen versperrings om tot daai markte toe te tree nie. Monopolie se toetrede is geblokkeer, so daar is geen manier dat jy daai mark kan benader nie. So ons kyk na die beskikbaarheid van inligting. In sommige markte is daar volledige inligting oor marktoestande. Byvoorbeeld op die JSE is daar gedetailleerde inligting beskikbaar oor hoeveel aandele in 'n gegewe tydperk verkoop is. Die hoogste en laagste pryse wat vir 'n gegewe aandeel aangebied en betaal is en die prys wat betaal is vir die laaste aandeel wat by sluiting van handel verkoop is. Julle kan gaan Google byvoorbeeld enige aandeel, byvoorbeeld Sasol of MTN of so, dan sou julle sien hy gee daar vir jou dan nou die beginprys, die hoogste prys wat nou vandag was, die laagste prys waar jy net hy gister gesluit, so jy kan al daai inligting sien. In ander markte moet produsente en verbruikers besluite neem wat op onvolledige inligting gegrond is. Dan kom ons weer by 'n 8-punt vraag uit, verduidelik kortliks die voorwaardes waaraan goedere en dienste moet voldoen om geskik te wees vir handel op wêreldmarkte. Daar moet 'n wydverspreide vraag wees, soos basiese lewensbenodigdhede. Dit moet vervoer kan word, grond en geboue is onmoontlik om te vervoer, dienste word beperk deur afstand en arbeid is onbeweeglik. Die vervoerkoste moet laag in verhouding tot die waarde van die goedere wees. Dit moet duursaam wees. Goedere wat vinnig bederf verg gespesialiseerde logistieke reëlings, byvoorbeeld die vervoer van melk byvoorbeeld wat vinnig kan suur raak. Toegang mag nie moet nie beperk wees nie. Die regeringsinmenging. Weer 'n lang vraag wat belangrik is, bespreek die redes vir die implementering en die impak van minimumlone in Suid-Afrika, verwys na die voordele en die nadele van minimumlone in Suid-Afrika. Ek gaan net so vinnige agtergrond minimumlone. Dit is dan nou word geïmplementeer deur die regering. Basies wat dit vir jou sê is ek is byvoorbeeld 'n ek werk in die tuin in en ek word R15 'n uur betaal. En nou sê die regering die minimumloon vir 'n tuinwerker byvoorbeeld is
van nou af R20 en nie meer R15 nie. So nou word ek meer betaal per uur, wat dan nou gaan beteken, jy gaan 'n groter loon verdien, maar onthou, mense kan nou dalk nie meer daai minimum loon bekostig nie, so hulle sal dan nou byvoorbeeld hulle werknemer, hulle werknemers dan nou afskaal, so dat hulle meer geld dan nou sal oor hê om die res te kan betaal. As ons kyk na minimum loone, dis wanneer die regering jaarliks die samenstelling en vlak van die loone vaststel en aanpas. Dit is 'n strafbare oortreding om nie die loone te betaal nie. So as die minimum loon 20 is en ek betaal byvoorbeeld vir my tuinwerker of my huishulp byvoorbeeld R15 en die minimum loon is R20, kan ek gestraf word omdat ek daai wet of regulasie oortree het. As ons kyk vir die rede vir die implementering van minimum loone, dit is onregverdig dat mense te min verdien om 'n basiese lewensstandaard te handhaaf, om uitbuiting van laer besoldigde werkers te verhoed. Elke Suid-Afrikaner behoort genoeg te verdien om in hulle basiese behoeftes te voorsien. Dit kan verseker dat werkers genoeg geld kan verdien om 'n basiese lewensstandaard te handhaaf. In 'n vrye markstelsel word loone deur vraag en aanbod bepaal. Dit gee geen waarborg dat werkers genoeg betaal gaan word, sodat hulle nie onder die broodlyn sal lewe nie. In sulke omstandighede moet die regering inmeng en 'n minimumloon vasstel. Self het hulle min bedingingsmag, omdat daar 'n ooraanbod van arbeid is. Dan kyk ons na die uitwerking van minimumlone. Die uitwerking van wetgewing op minimumlone is dat die loone van werkers wat werk het hoër is, maar dat sommige werkers hulle werk kan verloor. Die effek van minimumlone is om die loonvlakke te verhoog en gevolglik sal sommige werkers hulle werk verloor. Wetgewing oor minimumlone dra by tot die probleem van werkloosheid en vererger gevolglik die omvang van armoede. Minimumlone veroorsaak dat minder arbeiders in diens geneem word. Minimumlone veroorsaak 'n verhoging in produksiekoste. So, nou het ek byvoorbeeld 'n fabriek en ek het 10 werkers wat daar werk byvoorbeeld. Ek het gewoonlik elke maand vir elkeen R2000 betaal, so dit het my R20000 insetkoste geverg of deel van my produksiekoste en nou raak die minimum loon of raak hy hoër en ek moet nou elkeen R3000 betaal, so ek moet nou R10000 meer 'n maand betaal, so my produksiekoste sal styg. Daar is 'n ooraanbod van arbeid in die arbeidsmag. Die hoeveelheid arbeid verskaf is groter as die hoeveelheid vraag. Onthou, sodra minimumlone geïmplementeer word, beteken dit mense gaan mos nou meer geld verdien. So daar gaan nou meer mense bereid wees om te begin om te wil werk, maar onthou net gou, hoe meer mense daar nou wil werk, beteken nie noodwendig dat daai mense almal in diens geneem kan word nie, want die aanbod is dalk weer nou laar omdat mense nie bereid is om 'n minimumloon te betaal nie. So wat dit net beteken is, jou vraag gaan nou weer groter wees as jou aanbod en meer mense gaan dan nou sonder werk sit en daarom is daar dan ook armoede en dan die werkloosheid koers wat sal styg. As ons kyk na die voordele van minimumloon implementering, om mense aan te moedig om tot die arbeidsmag toe te tree, om die las op die staat om inkomste ondersteuning te betaal te verminder, om inkomste ongelykheid te verminder deur die inkomste van huishoudings met 'n lae inkomste vlak op te stoot en om die uitwerking van diskriminasie deur werkgewers teen te werk. Die nadele, daar is 'n toename in werkloosheid weens die hoër loonkoste. Sommige maatskappye se mededingendheid verminder weens die hoër vervaardigingskoste. Die vrye markekonomie glo dat 'n minimumloon die manier waarop die arbeidsmark funksioneer kunsmatig verbring. Hulle sou verkies dat loonvlakke deur die mark bepaal word.
Dan kom ons weer by 8. vraag. Bespreek kortliks 4 eienskappe wat kenmerke van 'n onvolmaakte mark is. Baie belangrik, jy gaan dit doen tot in jou matriekjaar. 'N Onvolmaakte mark, daar is min verkopers, hierdie prosente het 'n direkte invloed op die prys van die produk. Hulle word nie deur mededingers teruggehou nie en is in staat om die prys te beïnvloed. Die produsente van die goedere en dienste kan die pryse vasstel en die kopers is nie in staat om die pryse op enige beduidende manier te beding of te beïnvloed nie. Heterogene produkte, dis nou die tweede eienskap. Die produkte in die mark verskil aansienlik van mekaar en verbruikers soek 'n spesifieke gehalte van elke produk. Die verkoper verskaf goedere en of dienste wat nie soortgelyke plaasvervangers het nie. Dan is daar ook onvolmaakte inligting. Dit is moeilik en soms selfs onmoontlik vir kopers om te vind wat al die pryse van daardie produkte binne die mark is. Ander verkopers word verhoed om die mark te betree. Die verkoper word dus deur mededinging beskerm deur middel van patente, die beheer van hulpbronne en regeringsbeperkings. Daar is baie onvolmaakte markte waarmee ons elke dag te doen kry, soos Telkom, Eskom, rekenaarvervaardigers en selfoonmaatskappye soos MTN. Bespreek kortliks die samestelling van markte, ook net so belangrik. 'N Mark bestaan uit deelnemers, so dit beteken daar's kopers en verkopers, kommunikasie, dis wat direk persoon tot persoon of indirek deur telefoon en e-pos kan wees, kommoditeite, dis produkte wat op 'n mark verhandel kan word, en ligging, dit kan plaaslik, streeks, nasionaal of internasionaal wees. So, 'n mark kan nie bestaan as dit nie aan een van hierdie vier vereistes voldoen nie. Wat word deur produksiemoontlikheidskurwe voorgestel? Dit wys vir ons die volgende, dit dui die maksimum moontlike uitsetkombinasie tussen twee produkte indien alle hulpbronne optimaal benut word. Julle sal onthou, ons het dit gedoen laas kwartaal in klas. Jy kan weer deur die handboek blaai, dit is eenheid 2 van kwartaal 2. Dit dui die verband tussen skaarsheid en keuse aan. Die produksiemoontlikheidskurwe toon geleentheidskoste. Dit dui aan dat sekere kombinasies nie bereik kan word met die beskikbare bronne nie. Dit sal ons nou wees as jy buitekant die produksiemoontlikheidskurwe wil produseer, dit is nie moontlik nie, of byvoorbeeld as jy moet nou binne die produksiemoontlikheidskurwe produseer, gaan jy nie al die hulpbronne optimaal gebruik nie. Dit toon dan ook die ondoeltreffendheid van hulpbronne aan. Bespreek die redes vir produksie ondoeltreffendheid. 'N Lang vraag, baie belangrik. 'N Ekonomie bereik produktiewe doeltreffendheid wanneer alle hulpbronne effektief en produktief aangewend word om die hoogste uitset teen die laagste koste te bereik. As ons kyk na die redes vir ondoeltreffendheid, daar is gebrekkige werksgeleenthede, so indien baie mense werkloos is, word arbeid nie optimaal benut nie, met die gevolg dat daar produktiewe ondoeltreffendheid is. Stadige ekonomiese ontwikkeling kan wees as gevolg van ongebruikte landbougrond en nie ontginde minerale. Swak sakebestuur, nie optimale gebruik van masjienkapasiteit, vermorsing van hulpbronne, gebruik gekwalifiseerde arbeid, onproduktief en ondoeltreffende beheer oor hulpbronne. Onvoldoende menslike hulpbronontwikkeling, daar is gebrek aan opleiding, gebrek aan motivering en dit lei dan tot swak produktiwiteit. Onvoldoende navorsing en ontwikkeling in vervaardigingssektor, nuwe produktiewe tegnologie navorsing. Uitbuiting van verbruikers, hoë pryse en swak kwaliteit produkte, ondoeltreffende regeringsbeleide en administrasie, en die implementering van beleide wat nie werk nie. Dan die laaste rede vir ondoeltreffendheid, swak infrastruktuur, onvoldoende infrastruktuur en geen instandhouding
daarvan nie. Onderskei duidelik tussen prysplafonne en prysvloere, baie belangrik, baie belangrik. Prysplafonne word ook beskryf as maksimum pryse. Dit is die hoogste prys waarteen 'n produsent 'n produk kan verkoop. Pryse mag nie hoër as die plafon styg nie en dit is bokant 'n bepaalde maksimum prys. Die plafon dwing die pryse af. Indien die staat voel dat produsente pryse in sommige markte te hoog druk, kan die regering inmeng deur subsidies aan ondernemings te betaal om daardeur pryse te verlaag. Voorbeelde van prysplafonne is verhuuringsbeheer, mediese produkte, brood, meel en elektrisiteit. Dan kyk ons na prysvloere, dit is minimumpryse. Dit beskerm produsente teen lae pryse en swak winste. Die staat mag voel dat pryse in sommige markte te laag is en dan is dit nodig om verskaffers te ondersteun. In hierdie geval kan die regering by markte inmeng deur 'n minimumprys vas te stel. 'N Klomp produsente soos boere ervaar sterk mededinging van ander verskaffers. Alhoewel die regering gelukkig voel as verbruikers beskostigbare pryse betaal, is dit steeds belangrik dat produsente 'n wins moet maak sodat hulle in die mark moet bly, anders sal werkloosheid verhoog. Onderskei tussen komplementêre produkte en substituutprodukte. Baie belangrik, komplementêre produkte is produkte wat saamgebruik kan word om behoeftes te bevredig. Hierdie produkte kan nie onafhanklik gebruik word nie. Dis produkte wat saam met mekaar gebruik moet word, byvoorbeeld 'n DVD en 'n DVD-speler. Substituutprodukte is produkte wat met ander produkte vervang kan word om dieselfde behoefte te bevredig. Die produkte is amper dieselfde en kan gekoop of gebruik word in plaas van die oorspronklike produk. Gewoonlik is substituutprodukte goedkoper. Hier is 'n voorbeeld van botter en margarine, as ek kan dink aan Coke en Pepsi, aan koffie en tee. My laaste 8 vrae waarna ons sal kyk vandag, verduidelik wat bedoel word met Pareto doeltreffendheid en hoe dit verband hou met produktiewe en allokeringsdoeltreffendheid. Pareto doeltreffendheid kom voor wanneer dit nie moontlik is om die bestaande allokering van hulpbronne so te verander dat iemand beter daaraan toe is sonder dat iemand slegter daaraan toe is nie. Pareto doeltreffendheid word ook Pareto optimaliteit genoem en dis wanneer produktiwiteit en allokeringsdoeltreffendheid gelyktydig bereik word. Dit is 'n kombinasie van produktiewe doeltreffendheid. Dit kom voor wanneer dit moontlik is om meer van een item te produseer sonder om minder van 'n ander item te produseer. Om hierdie ekonomiese doeltreffendheid te bereik, moet produsente die vermorsing van hulpbronne voorkom. En dan kyk ons na allokeringsdoeltreffendheid. Dit kom voor wanneer die gebruik van hulpbronne verbruikers se smake en voorkeure weerspieël. Baie dankie graad 10s, baie belangrike les vandag. Maak seker jy pause die video, neem 'n foto en dan kan jy dit later deur die dag in jou skrif opsom. Baie belangrik. Lekker dag vir julle verder.